Goeiedag vriende, dankie dat ek weer by jou kan kom en draai maak in jou huis. En ek weet nog nie vir hoe lang ons dit nog so gaan doen dat ek het daar in jou huis moet maak. Ek hoop dit is nie meer baie lankie dat ons weer mekaar fysisk kan sien nie. Maar hoe kan sê, ons gesels oor Jesus as koning en ons het gehoor dat hy hier is op 'n vreemde manier. En laas week het ons gepraat oor hy stuur ons uit om sy koningskap aan die wêreld daar buite te gaan verkondig. Vandag gaan ons praat oor wat is God se droom vir jou lewe? Laas week het ek gesê dat dalk is dit juist in hierdie tyd wat ons moet begin dink en herbesin oor die prentjies drome wat God vir ons het, oor die kerk, oor ons lewe, oor ons gesin, oor ons familie, oor ons werk. Dalk is dit 'n tyd dat ons weer net moet gaan dink oor wat kan ons verander, wat kan ons anders doen, sodat dit wat God in ons lewens kom insit het, verbeter en soveel meer sin kan maak in hierdie wêreld. Ons moet 'n nuwe prentjie kry oor dit wat God oor ons lewe droom. God het 'n droom en 'n plan vir elkeen van ons. Maar nou vra jy dalk, maar hoe kan ek dink aan 'n droom en 'n plan en juist in hierdie tyd wat dit nie vir my lyk of daar enige plan of 'n droom vorentoe is nie? Want juist in hierdie tyd dink ek is daar baie van ons wat voel dat ons nie wil aangaan nie, dat my moreel, my wil vir die lewe is shot. My werk, my gesondheid, al hierdie dinge is in gedrang, juis in hierdie tyd. Maar ek wil vir jou aanmoedig om te sê dat God se koninkryk, sy heerskappy, is nie onderworpe aan hierdie wêreld en aan dit wat mense besluit of ekonomie of wêreldleiers nie. As God 'n plan vir jou lewe het, sal dit deur gevoel word. Maak nie saak wat nie. Die groot ding is, die prentjie wat ek en jy in ons kop nou vorm, is dit wat ons in die toekoms gaan inneem. Woorde wat ek en jy nou praat, dagtes wat ons nou koeste, aksies wat ons nou neem, sal dit vorm en die wêreld waarin ons nou leef, sal dit die vorm aanneem. Maar wat sê God oor 'n droom vir ons lewe? En ek wil vir jou lees uit Efesiërs 3 vers 20 en 21, wat sê, aan God wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk, aan hom die heerlikheid in die gemeente, in Christus, Jesus, alle geslagte, tot in ewigheid. Amen. God is by magte om te doen ver bo wat ek en jy ooit kan bid of dink. Ons kan dit selfs noem droom. God sal meer doen as wat ek en jy kan bid of dink in ons lewens. Is dit nie wonderlik en bemoedigende nuus vir ons wat juist nou dit soveel nodig het nie? Maar wat hy kan doen, wat hy wil doen, is hy meer in staat om te kan doen. En hy kan dit sonder ons doen. Want hy het die mag om dit te doen. Maar hy kies om dit wat hy wil doen, ons deel te maak, is meer te werk is, sodat hy ons kan gebruik om deur ons dit wat hy wil bereik te doen. Hy kies jou om dit te doen. Ons moet bid dat sy koninkryk in hierdie wêreld moet kom en dat dit 'n verskil sal maak in hierdie wêreld en dat dit deur ons gebeur dat hy ons gebruik om dit te doen. Drome en prentjies
brengen passie in ons levens. En als jy geen droom het nie, bring het de frustratie in jou leven in. Daarom wil ek vir jy die vraag voor vandag. Hoe lyk jou droom? As jy jou droom in oënskyn neem, hoe lyk dit? Want jy sien, droom in jou leven skep 'n vasbyt. Ek sal aanhou, maak nie saakie, want hierdie droom dryf my om aan te gaan en te doen wat ek moet doen. Dit waarin ons onsself nou bevind, sal verbygaan. Hierdie omstandighede sal nie vir ewig aanhou nie. En daar is definitief iets anders wat vir ons waarby God reeds betrokke is. Daarom moet ons nou vasbyt, sodat hierdie droom van God kan realiseer en gebeur. Drome skep energie in ons lewens. Daar is 'n plan en 'n droom wat God vir ons uiteengesit het. Moenie dat jy iemand anders se drome leef nie. Want iemand anders se drome steel die energie wat die droom wat God vir jou gegee het om uit te leef. Daarom maak seker, wat is dit wat God wil hê vir my lewe in hierdie seisoen, in hierdie tyd waarin ek leef. Drome kom en moet altyd gekoppel wees aan God se koninkryk. Matteus 6 vers 33 sê die volgende: maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Jy sien, 'n selfgesentreerde droom is hoogmoedig. Met ander woorde, ek plaas myself bo God en dit wat belangrik is vir hom. En bevredig net die eie ek. Dis moet ek altyd by drome moet gekoppel wees aan dit wat God vir my lewe wil hê, sy plan. Want sy droom en gedagtes manifesteer en bevestig Jesus se koningskap in my lewe. Dis wanneer God se droom in my lewe gebeur, bring dit herstel, hoop en genesing. Dit bring iets beter. En daarom moet ek altyd op 'n plek wees dat God dit wat hy oor my dink, dit wat hy oor my wil uitspreek, dit wat hy wil deur my lewe laat gebeur. Laat gebeur, want hy wil my en jou in hierdie wêreld waarin ons leef, gebruik om 'n storie saam met ons in hierdie wêreld te skryf. Sodat hierdie storie wat ek en jy skryf, 'n storie van hoop, liefde en genade sal wees. En hy wil vir my en vir jou gebruik, deur ons lewens, deur dit wat hy oor ons gedink, deur dit wat hy oor ons droom, te laat gebeur, sodat ons lewe sin en vol afwagting, maak nie saak wat nie, sal wees in hierdie wêreld. Ek wil afsluit weer met hierdie vraag: wat is jou droom? Gebruik hierdie tyd om dit wat God oor jou droom te gaan soek en te gaan bestudeer, sodat jy dit kan sien en ontdek, sodat jy jouself kan voorberei
om dit te leef, waarna toe God vir jou geroep het. Dan sal ons leven soveel meer sin hê, soveel meer, maak die saak wat gebeur, en waar ons onszelf bevind nie. Paulus kom, en dan sê hy, ek leef, hierdie lewe, met een passie, omdat ek vir Christus leef. En of ek nou sterf, of lewe, doen ek, omdat God met hom is. Mag die Heere vir jou reiklik sien, kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ons saam met die medewerkers kan wees, en die droom wat die vir ons het, die gedagtes wat die vir ons het, kan uitleef, want dit is soveel groter, soveel meer, as wat ons ooit kan droom of dink. Help ons om het te sien. Help ons om die moeilike tye in ons levens deur te gaan. In Jesus' naam. Amen.